Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Saterdagoggend. As jy ooit in jou lewe 'n versekering gesoek het van God se sorg, volgend is dit. Onthou nou, ons het eers gehoor in hoofstuk 27 vers 1 hoe die Here die see monster vernietig, as teken daarvan dat hy al die bose vernietig. En dan kom die opdrag wat ons gister gehoor het, sing oor hierdie pragtige wingerd. Die wingerd natuurlik wat jy self is, wat God se mense is. En hoor nou vandag, wat sê God oor hierdie wingerd. Ek, die Here, hou daaroor wag. Gee dit telkens water, sodat niks dit skade aandoen nie. Hou ek dag en nag daaroor wag. So. Ek, die Here, hou daaroor wag. Gee dit telkens water, hoor die liefdevolle versorging, sodat hierdie wingerd kan kry wat hy nodig het en mooi kan groei. Sodat niks dit skade aandoen nie, hou ek dag en nag daaroor wag. Hier is 'n versekering van God se sorg en sy trou en sy beskerming. Mag jy dit in jou lewe beleef. Amen. Here almagtige God, ja, ons is soos 'n weerlose wingerd, uitgelewer aan elemente in die natuur en aan alles wat kan siektes en skade bring aan dit. Ons pleit dat ons hierdie mag beleef, dat U dag en nag oor ons wag hou. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.